Goeiemôre. Vertrou die Here met jou krisis. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken die Here in al jou weë en hy sal jou die regte pad laat loop. Dis Spreuke 3 vers 5 en 6. Ek wil jou vanmôre inspireer. In tye van krisis voel dit dikwels asof die wêreld rondom ons in mekaar tuimel. Van onsekerheid, vrees, pyn. En dit alles dompel jou in 'n wêreld van absolute chaos. Maar selfs dan bly God dieselfde. Hy bly getrou, hy bly teenwoordig en hy bly almagtig om jou storm te kan stilmaak. Wanneer jy nie weet wat om te doen nie, wanneer jou eie krag op is, is dit juis die tyd om die Here te vertrou. Psalm 34 sê die Here is naby aan hulle wat moed verloor het en hy gee weer krag vir hulle wat geen vooruitsig meer het nie. Is dit jy? Dan is hierdie jou boodskap vandag. Hy sien wat jy nie sien nie. Hy weet wat jy nie weet nie. En hy werk selfs in die donkerste oomblikke. Alles ten goeie vir hulle wat hom liefhet en vertrou. Vir jou. Selfs al gaan jy nou deur 'n krisistyd. Vertrou beteken nie dat jy ontken dat daar pyn is nie. Beteken nie dat jy ontken dat daar chaos is nie. Dit beteken net dat jy plaas dit in die Here se hande. Jy sê, Here, ek verstaan nie, maar ek weet U gee om en U verstaan. Ek sien nie die uitkoms nie, maar ek weet U is daar en U sal my deur hierdie storm sal U my dra. Gee jou krisis vir God. Moenie probeer om dit alleen te dra nie. Laat hy jou vrede wees en jou gids, jou bron van krag, want hy is groter as enige krisis en hy sal jou nooit los nie. When you're lost and there's nowhere to go and your heart bears a heavy load, don't give up, 'cause you are not alone, 'cause I am always here to bring you home. Dis die Here wat dit vir jou sê. When you're lost, there's nowhere to go, and your heart bears a heavy load, don't give up, 'cause you are not alone, 'cause I am always here to bring you home. Yes, I am always here to bring you home.